Hallo julle, welkom hier by Farm Space. VS Groepsgroep se veiling 20ste Augustus. Agter my het ek 'n keus 3162 Terraflex tafel. Dis 'n 2014 model en hy is nog baie netjies. So, as jy wil weet wat alles op die veiling is of jy stel dalk belang in hierdie tafel, linkie bo vir onder, kan jy gaan kyk. Hierdie tafel gaan jy aanlyn kan koop. So, maak seker jy registreer voor die tyd en as jy finansiering nodig het, Auction Finance kan vir jou daar help en Nucor is die mense wat dan die afslaers is van die veiling. So, kom ons loer hierdie tafel deur. 2014 keus 3162 Terraflex. Daar is ons die nommer. Hierdie tafel is nog in 'n pyk kondisie, regtig. Ek weet nie hoeveel ek daar ry gedoen het nie, maar ek kan nie dink dit is verskriklik baie nie. Begin sommer hierdie kant, ons kyk na die bonnets. Bonnets is mooi. Hierso is niks fout in nie. En regtig, ons kan maar kan vir julle hier oopmaak, maar jy gaan mos nou nie veel aan hier langs die kantie. Ons moet nou maar net so 'n paar draadjies wat hier is en dan nou die sensortjie. As ons kyk hier na ons harke. As ons kyk na hierdie bearings almal lyk nog vir my mooi en dan die cam gedeelte, ek gaan vir julle aan die kant wys, gaan nie homself van die beter wys. Daar my keer nog niks. Ons belde wat ons het op die dryper, pyk toestand, pyk om dies nie, niks merke wat ek kan sien nie, nie bo of onder nie. Daar sou kan net vir julle sommer net wys hoe lyk hy onder. Wat ons messies aan betref en die virkies, die messies, ja, soos hierdie het nog eintlik nog baie vleis op. So hulle is eintlik nog baie netjies. So kom ek stap net vir julle so stadig deur. Dan kan julle sien hoe lyk dit die bjalkies, die invoerbjalkies hierso. Hulle is nog tip top. Daar is die moeilikheid hier. Ons sal in die agterkant as ek daar by die worm kom, ons sal by die disappearing fingers kom. Dan hierso wil ek net vir julle wys dat ek nog geen slytasie binne in hierdie kamera optel nie. Hierdie bearings hierso is nog allemaal mooi netjies. Ek kan sommer met die vingers draai, so hy is nog 100% reg. Baie nice, baie netjies. Hier kan se bonnet ook baie mooi. Niks fout nie. Ja, kan ons sien hy het sy kries gekry op sy tyd. En dan hier het ek die bonnet vir julle oopmaak. Alles is nog mooi. Right, kom ons klim oor hier in die agterkant. Ek gaan net kyk. Die mense steek mos altyd die spaarmes hier in weg, maar hy is nou toegedraai met 'n bout, so ek kan nou nie sien of hy 'n spaarmes in het nie. Ons plaatjie, daar kan ons sien, ons roep hom sommer tafel 40831 2014 en ja, die verf van die masjien is nog bitter netjies, is baie mooi. Wielietjies, hierdie wielietjies is nog mooi. Transportwiele. Daar kan ons sien. Alles dis is nog pragtig. OK, disappearing fingers. Kom ons kyk gou hier. Disappearing fingers. Ek kan regtig nie eers slytasie. Hierdie net so 'n bietjie op en af. Maar dit is niks om oor huis toe te skryf. Die deen is dieselfde. Hulle voel vir my 100% reg. Lyk vir my hierso is een missing, maar dis net disappearing fingers. Dis mos 'n algemene ding die. Hulle is nog eintlik vir my goed. Dan ons pietie ou kruiskoppe voel nog mooi los. Ag, hier lê 'n bietjie olie. Ek weet nou nie waar vanaf dit kom nie, maar dit is lyk nie vir my te ernstig nie. As ons nou kyk na die res van die welfbank hier in die binnekant, alles is pyk in 'n pyk toestand. Daar kan ons sien die ekstra olie wat hy het is nog mooi skoon. Niks foute nie. Kom ons kyk wat is in die toolbox. Miskien lê hier ietsie nice. Nee wat. Alles is nog op sy plek. En hier is mos nog gewoonlik waar sy boek is. Maar die manne het die boek uitgehaal soos wat ek ook sou gemaak het. Dan die voorste bandjies, die voorste tyertjies is nog heel goed. En dan het ons natuurlik ook jou trekstang wat nie gebuig is nie. Alles is op sy plek.
sien dat hem daar net so een bietjie hoor gemaakt. Ek kom ons kyk gou hierdie kant. Ja, wacht, hierso. Hierso gaan ek nou vir julle kaloer. Ek dink ek gaan hierso kan sien waar sy extra mes is. As ek hom gaan oopkry. Nee, hy wil nie met die hand gedraai word. Kom maar kyk gou net of hom kan oopkry. Raad, so goed probeer, maak het gevaarlik, het nie spinners by my nie, maar dit lyk toch vir my, daar is iets in die binnenkant. Right, so, bye bye nekies. Hy het julle om, 2014 Keister Reflex, 30 voet tafel, koring tafel, bye nekies. Hy is op die veiling vir die eerste gewees groep, gaan kyk klik linkie boven jou onder, en dan kan jy precies gesien wat daar nog alles dus op is. Verheers, al die vir ons kant af, tot ons mekaar weer sien, lekker dag verder, tot ziens.